maak dat ons vanmôre sing en jubel en juig. Al is ons bewus daarvan dat dit maar swakke mense woorde is en dat ons met ons mense woorde nie werklik kan U lof besing soos wat dit behoort nie, maar dankie dat U dit aanvaar. Dankie Here, dat ons vanmôre saam met gelowiges dwars oor die aarde, saam met die engele rondom die troon, U lof kan besing. Dankie vir Kersdag, dankie vir die wete dat U ons so ontsettend lief het. Dankie vir 'n verlossing wat U vir ons gebring het. Dankie Here, dat U ons opnuut kom vrymaak het. Dankie dat U ons daaraan wil herinner. Punt. Dat ons op hierdie Kersdag opnuut sal besef waaroor dit eintlik gaan. Bid. Dat ons opnuut mekaar se hande sal neem. Ook die liefde wat ons van U ontvang het met mekaar sal deel. Bid Here, dat hierdie Kersdag nie leeg sal wees nie, maar gevul sal wees van U liefde, van die boodskap wat die engele gebring het, vrede op aarde. God maak 'n verskil. Here, dankie dat U in ons lewens 'n verskil kom maak het. Daarom bid ek dat U ons ook op die pad vorentoe sal lei. Lei ons dat ons sal leef as U kinders in 'n donkere stukkende, deurmekaar wêreld. Kom op in die woord. Gebed is dat U met elkeen van ons sal praat. In Jesus naam. Amen. U kan die plekke inneem. U kan die Bybels oopmaak by Hebreërs. Ek gaan vanoggend vir u twee gedeeltes lees. Eerste is uit Hebreërs 2 en dan ook 'n gedeelte uit Hebreërs 4. Dit sal ook op die skerm verskyn. Maar as jy die Bybel wil oopmaak, Hebreërs 2 en dan ook Hebreërs hoofstuk 4. Ek weet nie of jy al die ervaring gehad het dat jy deur 'n geweldige krisis gegaan het. Dalk 'n geliefde wat baie ernstig siek is, dalk die dood van iemand baie naby aan jou, dalk 'n kind wat 'n geweldige krisis beleef, dalk spanning in 'n gesin, in 'n huwelik, self met werk, ander probleme, maar 'n intense krisis ervaar het en dat iemand na jou toe gekom het. En vir jou gesê het, "Toe maar, ek weet hoe jy voel. Ek voel saam met jou." Ek het jy op daai oomblik eintlik gevoel het om te sê, wat verstaan jy van my seer? Wat verstaan jy van die diepte van dit wat ek hier binnekant beleef? So groot dat ek self dit nie eers oordentlik kan verstaan nie. Hoe kan jy weet dit wat ek beleef? En dit wat ek moet deurgaan, weet jy, ek sal nooit vergeet nie, ek het daar in Vredendal, was daar, ek het al vir julle dalk vertel van Tarien, dogtertjie wat blind gebore is, wat later kanker gekry het, maar voor sy kanker gekry het, haar pa, maar ek het 'n hele pad met hulle geloop, en Christo en Natalie, en sy moes op 5-jarige ouderdom, moes sy van Vredendal af Woester toe gaan, blindeskool toe, om te gaan leer in die kleuterskool, om as blinde te kan funksioneer, na al die operasies, en dit was vir Christo en Natalie die verskriklikste ding, om hulle kind te gaan aflaai, in Woester, 5 jaar, blind, en dan vertel Christo my, een van die bure kom by hom, een van die lidmate van die gemeente, sê vir hom, "Ag, wie jy Christo, Natalie, ek verstaan presies hoe julle voel." Dit was vir my net so erg toe my seun weermag toe moes gegaan het. Hy sê net daai moedeloosheid om te weet die mense het nie 'n begrip van wat hy eintlik deurmaak. Dalk het jy al so iets beleef. Weet jy, dis soms of dikwels eintlik ons grootste probleem, ons grootste behoefte, en die rede vir die geweldige eensaamheid wat ons soms beleef, is dat daar nie regtig iemand is wat kan verstaan en kan weet wat ek deurmaak nie.
of wat die las ken wat ek moet dra nie. Wel, Kersfees. Kersfees kom sê vir ons, daar is iemand. Daar is iemand wat regtig weet hoe jy voel, wat jy ervaar. Daar is iemand wat jou regtig verstaan, selfs beter as wat jy jouself verstaan en jou eie emosies verstaan. Omdat God op Kersdag mens kom word het in Jesus. Kom ons lees daarvan. Hebreërs 2 van vers 10. God wat alles gemaak het en op wie alles gerig is, wou baie mense deel laat kry aan die heerlikheid. Daarom was dit net gepas dat hy hulle voorganger, naamlik Jesus, wat vir hulle die pad tot verlossing sou oopmaak, deur lyding volkome vir sy taak gereed gemaak het. Nou is dit so dat sowel Jesus, die een wat geheilig is, as almal wat deur hom geheilig word, dieselfde Vader het. Dis waarom Jesus nie huiwer om hulle sy broers en susters te noem nie. Want hy sê vir God, ek sal die naam bekend maak aan my broers en susters. Ek sal in u gemeente u lof besing. Hy sê ook, ek sal vas op hom vertrou. En verder, hier is ek saam met die kinders wat God my gegee het. Omdat hierdie kinders mense van vlees en bloed is, het Jesus ook ten volle mens net soos hulle geword. Want hy kon net sterf as hy ten volle mens was. En hy kon net deur self te sterf hom die nekslag toedien wat mag oor die dood gehad het, naamlik die duiwel. Net op hierdie manier kon hy die vrymaak wat hulle lewe lank uit vrees vir die dood en slawerny vasgevang gesit het. Ons weet almal dat Jesus gekom het om die nakomelinge van Abraham te help, nie die engele nie. Daarom moes hy ten volle soos hulle, sy broers en susters word, om as ons ontfermende en betroubare hoofpriester voor God priesterdienste verrig en die sondes van God se volk te versoen. Omdat hy self versoeking verduur het, kan hy die help wat onder versoeking swaar kry. Ons lees daardie gedeelte. Hoekom het Kersfees plaasgevind? Waaroor gaan Kersfees ten diepste? Wel, Kersfees het plaasgevind omdat ons, die verlore mensdom, dit nodig gehad het. Want almal het gesondig. En almal staan onder God se oordeel. Daarom is alle mense verlore en op pad na die ewige verdoemenis. Maar die ergste daarvan is dat die sonde so aan 'n mens kleef, dat jy jouself nie daarvan kan losmaak of bevry en jouself kan red nie. Maak nie saak hoeveel jy opoffer nie, maak nie saak hoe godsdienstig jy leef nie, maak nie saak wat jy bereid is om te gee nie. Dit het gemaak dat die mens in 'n hopelose situasie was, totaal verlore. En daarom het God besluit om 'n plan te maak om die mens te kan red, en daarmee het hy die beloftes van die Ou Testament waargemaak, dat hy die mens van hulle sonde sal bevry. En die plan wat hy gemaak het, was dat sy seun, die tweede persoon van die goddelike drie-eenheid, moes mens word. Hy moes bereid wees om na die aarde te kom, volledig mens word, volledig die menslike natuur aanneem, sodat hy as mens kan betaal vir al die skuld, al die sonde van die mensdom, sodat die mens bevry kan word. In kort, is dit waaroor Kersfees gaan. Dis hoekom Jesus, as 'n babatjie, uit die maagd Maria gebore is. Dis hoekom Jesus vir 33 jaar lank hier op aarde geleef het,
Maar dis hoekom hy ook hier op aarde letterlik alles beleef het en ervaar het wat ek en jy, wat enige mens beleef en ervaar en baie erger. Hy is versoek deur die duiwel, hy het honger gely. Hy is deur sy beste vriende in die steek gelaat. Sy closeste buddies het hom in die rug gesteek en verraai. Hy is deur mense weggejaag soos 'n sleg hond. Hy het intense angs en vrees en worsteling beleef. Toe hy sy naaste vriende gevra het om net 'n paar uur saam met hom te bid en by hom te wees, toe hulle aan die slaap geraak. Hy het die mees intense eensaamheid beleef wat enige mens kon beleef. Toe hy deur sy diepste worsteling gaan, was hy op sy eie. En daar aan die kruis, vir 3 ure lank, was hy selfs van God verlate. 'n Eensaamheid wat ek en jy nooit eers kan aandink nie. Totale, hopelose verlatenheid. Hy het aan die kruis intense pyn en lyding verduur na daardie geweldige geeseling wat hy ook gehad het. Daar's op hom gespieg, daar's met hom gespot, hy's uitgelag. Jy kan maar gaan lees. Niks is hom gespaar nie. Hy het dit alles beleef. En alhoewel hy die totaal sondelose mens was, het hy die hele mensdom se sonde op hom geneem. En daarom het hy aan die kruis die volle hel van God se straf gedra oor ons sonde. Hy het daar gehang as 'n vervloekte, as 'n verworpene. Daarom het hy die helse pyn en eensaamheid beleef, sodat hy ons kon red. Sodat ons kan vry wees van ons sonde, sodat ons nooit van God verlate sal wees nie, sodat ons nie gestraf hoef te word vir ons sonde nie, want ons sonde is klaar op hom gestraf. Kom ek sê vir u, dis Kersfees. Daarom kan ons jubel in Kersfees, daarom kan ons sing, en daarom moet ons sing, daarom moet ons sê, prys die Here, dis fantasties, God het ons kom red. Ons is vrygemaak. Daarom kon Jesus aan die kruis uitroep, dis volbring. Prys is betaal. Daardeur het God voorsien in die mens se grootste nood. Maar weet jy, daar's iets selfs nog dieper. Omdat God die verlossing moontlik gemaak het deur sy seun Jesus mens te laat word, het Jesus hier op aarde nie kom leef as 'n spesiale, as 'n besondere, as 'n bevoorregte of as 'n geëerde mens nie. Gaan lees die evangelie. Jesus het nie gekom met glans, glorie, mag of eerbetoning. Hy het gekom as 'n gewone babatjie gebore uit eenvoudige plattelandse mense wat geen naam, geen aansien gehad het nie. Hy was nie deel van die wêreldse of die kerklikse elite nie. Hy was 'n timmermansseun. Hy het met gewone mense gemeng. Sy vriende was tollenaars en sondaars, prostituie en vissermanne. Hy was 'n commoner. Gewone mens. Plat op die aarde, maar juist dit maak dat Kersfees nog 'n ekstra boodskap het. En ek glo dat die Here dit vir ons wil sê, want ja, ons moet nooit die kernboodskap vergeet nie, want dis waaroor dit gaan, die verlossing. Maar Kersfees het 'n bonusboodskap. Daar's nog iets. Kom ons lees daarvan. Hebreërs 4 vers 14 tot 16. Ons het dan nou 'n groot hoëpriester wat deur die hemele beweeg het. Hy's God self, Jesus, die seun van God. Laat ons voortdurend aan ons geloofsbelijdenis aangaande hierdie Jesus vashou. Want hierdie hoëpriester van ons kan ten volle met ons in ons swakhede saamvoel. Hoekom? Want hy is in elke opsig op dieselfde manier as ons versoek. Maar hy het nie voor die sonde geswoeg nie. Kom ons gaan dan
met vrymoedigheid na die troon van ons genadige God. Hy sal aan ons sy ontferming en genade bewys, sodat ons op die regte tyd gehelp sal word. Wat is die bonusboodskap? Weet jy, omdat Jesus, om ons te kan verlos, regtig mens moes word, en omdat hy regtig alles moes beleef en ervaar wat ek en jy leef en ervaar, net soveel intenser. Daarom verstaan hy dit wat ek en jy deurgaan. Daarom weet hy werklik wat ek en jy beleef wanneer ons deur die intense lyding, eensaamheid, angs, wat ook al gaan. Hy was daar. Selfs wanneer ek op my totaal eensaamste is, wanneer daar letterlik op hierdie aarde niemand is wat weet wat ek moet deurmaak nie, dan weet hy. Want hy was daar. En dan kan hy met reg sê, ek verstaan. Ek verstaan jou hart. Ek verstaan jou emosies. Ek verstaan waar jy vandaan kom. Daarom hoef ons vir God nooit ons ware gevoelens weg te steek nie. En dit is fantasties. Ek hoef nooit 'n mooi gesig voor God op te sit nie. Ja, ons moet dit vir mekaar doen. Ons moet partykeer maar net grin en bear it. Ons moet partykeer maar net vir mense sê, ag, dit gaan oukei. Ja, alles is oukei. Want hulle gaan in elk geval nie verstaan nie. Maar ek hoef dit nie vir God te doen nie. Want Jesus, sy seun, was mens, net soos ek. En hy verstaan my hart. Hy verstaan my stikkendheid, hy verstaan my seer, hy verstaan my angs, hy verstaan my benoudheid, hy verstaan my eensaamheid. En daarom kan Jesus, en dit is die bonus boodskap van Kersfees, hy kom sê vandag vir my en jou, jy het 'n hoëpriester, jy het 'n vriend, jy het 'n broer, jy het 'n verlosser, wat jou totaal verstaan. En wat jou daarom uitnooi om na hom toe te kom en jou hart voor hom uit te stort, net soos wat jy is. Jy hoef nie voor te gee nie, jy hoef nie te pretend nie. Ag, weet jy, dit is eintlik so hartseer om te sien hoe godsdienstige mense probeer om so vroom te wees. Jesus sê, jy hoef nie eers te probeer nie, kom wees net jouself. Want ek weet wat is dit om mens te wees. Ek was daar. Ek was daar. En ek het jou aanvaar. Maar weet jy, daar is iets dieper. Ja, Jesus was volledig mens. Ja, hy verstaan ons emosies. Ja, hy weet alles. So ek kan alles met hom deel, maar hy's meer as dit. Want selfs al sou ek 'n vriend kry wat deur dieselfde proses as ek gegaan het, wat ek verstaan van die trauma wat ek beleef, dan kan daai vriend maar net vir my sê ek verstaan. Maar Jesus kan meer doen. Want Jesus is nie net mens nie. Ja, hy was volledig mens. Maar Jesus is ook God. So dit beteken, ja, hy verstaan my totaal, maar hy kan my ook help. Hy kan vir my nuwe krag gee. Hy kan vir my nuwe perspektief gee. Hy kan vir my help om die situasie oop te breek, om die waarheid te sê, hy kan self die situasie verander, want hy is in beheer, want hy is God. Dis wat die Hebreërskrywer vir my en jou probeer sê, en dis wat Kersfees vir ons wil sê. Ons het 'n hoëpriester. Hy is volledig mens. Hy verstaan ons volledig. Maar hy is ook volledig God. En hy is almagtig. En hy is in beheer. En daarom kan jy na hom toe gaan. En daarom kan jy jou hart voor hom uitstort. Maar daarom kan jy ook weet, hy kom vat jou. En wat ook al jou pla, wat dit ook al is wat jou afdruk in hierdie feestyd, terwyl almal rondom jou glimlag, en jy ook by die Kersfeestafel met 'n glimlag gaan sit, en met 'n keppie op jou kop, en saam met almal gaan grappe maak, maar in jou hart, jou stikkendheid, hy verstaan dit. Maar hy verstaan dit nie net nie, hy kom sê, kom, vertrou my, kom loop die pad met my. Want ek wil jou uit hierdie situasie vat, ek wil vir jou verandering bring. Ek wil vernuwing bring. Weet jy, dis een van die wonderlikste voorregte, ek
dink Freek sal met my saamstem in die bediening, is om te sien hoe God mense kan vat. En ons kan dit nie doen nie, maar hoe God mense vat en hoe hy hulle situasie kom verander, hoe hy hulle kom verander in die situasie. En hoe daar vernuwing kom, hoe die lewe vir hulle oopbreek, waar alles toegeval het. As jy dalk op 'n punt gekom het waar jy voel die lewe is te veel, jy kan nie verder nie. En ek weet ons leef in 'n land waar dit so dikwels gebeur, ongelukkig, ook met kinders en jong mense. Dan kom sê Kersfees, dis nie nodig om jou lewe te neem nie, dis nie nodig om jou lewe te beëindig nie. Hoekom? Want Jesus verstaan jou, maar ook, hy help jou. Daar is hoop. Daar is nuwe moontlikhede. Hy kom maak dit oop, maar dan moet jy sy hand vat. Dan moet jy sy hand vat, en daarom die oproep, en daarmee sluit ek af. En mag dit die oproep wees van Kersfees vir elkeen van ons ook vandag. Die oproep is, kom, laat ons dan na die genadetroon van God toe gaan met volle vrymoedigheid. Laat ons met 'n oop hart en 'n oop gesig na God toe gaan. Laat ons hart voor God gaan uitstort. Al verstaan niemand jou nie, hy verstaan jou. Jy het nie 'n Maria nodig om jou te verstaan nie. God verstaan jou, want Jesus, sy seun, was 'n mens net soos jy. Maar gaan dan na hom toe en weet, op die regte tyd sal hy jou help. Hy sal jou weer optel. Hy sal die lewe vir jou oopbreek. En mag 2026 vir elkeen van julle juis daardie vernuwing bring. Mag jy groei, mag jy ervaar dat die Here jou op nuwe paaie kom lei en dat hy nuwe moontlikhede vir jou kom oopbreek, omdat Jesus mens geword het. En omdat hy in ons plek kom sterf het en ons totaal verlos het. Amen. Almagtige God en Hemelvader, Here, baie dankie. Dankie vir 'n genade onbeskryflik groot. Here, ons vier Kersfees al vir hoeveel jare lank. Maar dit bly vir my onverstaanbaar, onbegrypbaar, menslik, hoe U die almagtige God kom mens word het. In ons mensheid kom indaal het, nie as met eer en mag vertoon nie, maar met nederigheid. As 'n eenvoudige slaaf, stikkende mens, nes ek. Maar dankie dat Jesus dit alles beleef het. Dankie dat ek kan weet, ek dien nie 'n God wat daar ver, is, somewhere in a distance is nie. Maar ek dien 'n God wat Immanuel is. God is by my. Hy was soos ek. Hy verstaan my. Maar hy is God. En daarom is hy in beheer. En daarom is die lewe nie toe nie. Maar hy is oop. En dis my toekoms oop. Want hy is in beheer. Here, vat ons opnuut op hierdie Kersdag. Lei ons op die pad. Bid dit in Jesus naam. Amen.